Ons Bybelhoofde saam voordat ons lees. Here spreek. Ja, Here, elke keer as jy praat, dan praat jy so duidelik soos die donder weer daar buite slaan. Mag ons nie afgestomp raak vir die wonderlike van die evangelie. Mag ons met ontvanklike harte vanmôre sit en sê, Here Jesus, spreek. Want die diensknegt en die diensmaagd luister. Here, ons moet erken, wat is die mens, dat hy aan hom dink, dat hy bemoeienis met hom maak. Toch in die raadsplan het hy besluit, om in die wêreld in te breek. Te sterf aan 'n kruis. Sodat in U ons die lewe kan hê, en dit in oorvloed. Spreek nou, Here, want ons luister, en ons wil groei deur die woord. Amen. Johannes 19. Johannes 19 van vers 28. Hierna, omdat hy geweet het dat alles volbring was, sodat die skrif vervul sou word, het Jesus gesê, ek het dors. Nadat die kantvolk as syne gestaan, en hulle het 'n spons met asyn gevul, en op 'n hyssopstengel gesit, en aan sy mond gebring. Toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. En hy het sy hoof gebuig en die gees gegee. Dat die liggame nie op die Sabbat aan die kruis sou bly nie, aangesien dit die voorbereiding was, want die dag van daardie Sabbat was groot. En die Jode Pilatus gevra dat hulle bene gebreek en hulle weggeneem moes word. Die soldate het toe gekom en die bene van die eerste een gebreek en van die ander een wat saam met hom gekruisig was. Toe hulle by Jesus kom, sien dat hy al dood was, het hulle sy bene nie gebreek nie. Maar een van die soldate het met 'n spies in sy sy gesteek, en dadelik het daar bloed en water uitgekom. En hy wat dit gesien het, het getuig, en sy getuienis is waaragtig, en hy weet dat hy die waarheid spreek, sodat julle kan glo. Hier is 'n belangrike onderbreking. Kyk, Johannes doen nie dit. Hy wil iets vir ons sê, let op, hier is iets wat ongelooflik belangrik is wat net gebeur het, let op, ok, en dit, ons gaan daaroor gesels, wat wil hy hê dat ons moet oplet in hierdie gedeelte, wat wil hy hê dat ons raak sien, dan vers 36, want hierdie dinge het gebeur, dat die skrif vervul sou word, geen been van hom sal gebreek word nie, weer sê die ander, hulle sal sien wie hulle gesteek het. Net tot so ver. As jy die afgelope tyd saam met ons deur Johannes gewerk het, sal jy sien hoe belangrik was die hele gedagte van water. Water is 'n ongelooflike tema deur Johannes evangelie. Hy wil elke keer hê dat ons moet besef dat Jesus is die lewende water, dat hy die water is wat werklik waar die mens sal voed. Hier kom Jesus en hy illustreer deur sy lewe wat die wêreld altyd vir jou aanbied. Want ons gaan nou uitkom by die water, maar voor dit sê Jesus hy is dors. En
En absoluut, sy wees van dors, wys dat hy 'n mens is. Hy is dors. Onthou jy toe langs die put wat hy gesit het, en die vrou daar gekom het? Jesus was moeg gewees. En hy gaan sit by die put. Johannes wil vir ons sê, Jesus is mens. En in sy mens vra hy, ek het dors. En dan is dit ongelooflik dat die manier hoe hulle hom kom voed, die manier wat hulle vir hom wil sy dors lees met wat? Asyn. En natuurlijk, dis 'n vervulling. Dit is 'n vervulling van dit wat gestaan het in die Bybel. Kyk vir na Psalm 69. Psalm 69 vers 21. Psalm 69 vers 21. David skryf hier in Psalm, die Psalm word geskrywe, maar dit is 'n vervulling van wat Jesus Christus sou kom doen. Psalm 69 vers 21 skryf hy, die smaak breek my hart, en ek is verswak. Ja, ek het gewag op medelee, maar verniet en op vertroosters, maar het hulle nie gevind nie. David sê op hierdie aarde gaan jy nie vertroosting vind nie. Jy wag daarop, jy hoop iemand sal jou vertroos, jy hoop iemand sal vir jou iets gee wat vertroosting gee binne jou, maar David sê dit vind jy nooit nie. Jy vind dit nie. En dan vers 22. En hulle het aan my gal gegee as my spys, en vir my dors het hulle vir my asyn laat drink, wat vervulling was van wat? Van Jesus Christus. Dis baie belangrik om vir mekaar te sê in die begin, die wêreld gaan altyd vir jou asyn aanbied. Die dinge van hierdie wêreld is altyd asyn. Die vertroosting van die wêreld is altyd asyn. Dis gaal, dis bitter, en dit gee nooit vir jou 'n les vir jou dors nie. Want die wêreld kan dit nie vir jou gee nie. Daarom in Jesus se fisiese toestand ook, want hy's waarlik God, waarlik mens, vra hy, ek is dors, en met dit illustreer hy vir ons dat die wêreld, as hulle vir jou moet aanbied, vir die seer en die pyn en die dors wat jy het, gaan hulle altyd vir jou asyn gee. As jy jou hoop soek in die wêreldse dinge, gaan jy altyd wegstap, dors, en meer dors as wat jy was. En meer leef, en jy gaan bitter wees. Wat doen die wêreld aan jou? As jy in die wêreld lewe, maak die wêreld wat van jou? Bitter. Bitter. Die Bybel sê, dis wat presies gebeur, elke keer as jy gaan raad soek by die wêreld. Elke keer as jy vra, hoor jy die wêreld moet vir my help. Ek is in die nood. As jy na die wêreld hardloop, is daar altyd dieselfde geval is, asyn word vir jou aangebied. En ons gaan nou uitkom by wat dit is wat ons nodig het in ons lewens. Maar voor dit, sê Jesus die volgende. Hy sê hierna, vers 20, hierna, omdat hy geweet het, dat alles volbring was. Voordat hy vir hulle sê, ek het dors, weet hy dat alles volbring is. Hy gaan dit weer keer sê, alles is volbring. Die Griekse woord, tetelestai, dit is volbring. Ons weet dat Jesus vir hulle vertel van die begin af, ek is in beheer van alles wat plaasvind in my lewe. Ek is in beheer van alles wat plaasvind in jou lewe. Tetelestai. Behalwe tetelestai dat alles volbring is, dat hy in beheer is van alles en alles plaasvind soos wat hy dit geordineer het. Beteken tetelestai ook, as hy sê volbring, beteken dit alles is ten volle betaal. Ek het vir julle vertel in een van die blogs, dat in die tyd van Jesus, as jy die gevangenis gehad het, het 'n bord voor jou gestaan, wat jou vonnis aangekondig het. En as jy klaar jou vonnis uitgedien het, dan het hulle die woord daarby geskrywe, tetelestai, in die Grieks wat beteken, jy het ten volle betaal vir jou straf. Jy het ten volle betaal vir dit wat jy gedoen het.
dan het hierdie gevangene uitgestap met 'n bordjie wat eers vir hom vertel het wat hy gedoen het. En nou het hy 'n bordjie gehad waar daar gestaan het, tetelestai. Dit is betaal ten volle. Jesus gaan nie net sê, ek het alles volbring, presies hoe die Bybel gesê het nie, maar hy gaan ook sê, ek het alles betaal ten volle. Het alles betaal ten volle. Jesus, terwyl hy aan die kruis hang, en ek wil hê jy moet dit weet, terwyl Jesus aan die kruis hang, is hy nog steeds beheer van alles wat plaasvind. Dit is nie die ondergang nie. Dis die verheerliking van wat hy gekom het om te doen, omdat hy aan sy Vader gehoorsaam was tot die einde toe. Daar is weer 'n ten volle, daar is weer 'n volbring. Want as 'n ander ding wat hulle nou aan hom gedoen. En ek wil eers by dit uitkom voor ek by die swaardwond uitkom. Nadat Jesus dood is hy nog steeds in beheer. Want ons het vir mekaar gesê, en ek hoop jy weet dit. Jesus is waarlik God, waarlik mens. Wat van Jesus het gesterwe? Het sy goddelikheid gesterwe aan die kruis? Nooit. Okay, nooit. Wat sou gebeur het as Jesus se goddelikheid gesterwe het? Al die hele wêreld sou in mekaar gestort het, vernietig gewees het. Hy sterwe in sy menslikheid, maar God is nog steeds in beheer. Toe hy sterwe, wat doen die soldate? Die soldate gaan om en hulle moet hierdie persone afhaal. Want die Jode het gesê, asseblief tog, haal hulle af. Dis 'n belangrike Sabbatsdag. Weer eens sien jy die Jode. Die Jode is net bekommerd oor hulle ou dae. Hulle ou wette. Hulle ou goedjies wat hulle vir hulle self baie belangrik ag. En in dit vervul hulle 'n belofte wat God gemaak het in Jesus Christus. Want toe die soldate op aandrang van die Jode kom, en hulle kom by elkeen van die mense wat langs Jesus hang, sien hulle dat hulle nog nie dood is nie, en wat doen hulle? Hulle breek hulle knieë. Maar dan kom hulle by Jesus en hulle sien dat hy alreeds dood was. En hulle doen dit nie aan hom nie, sodat wat kan gebeur? Eksodus 12 vers 46. In een huis moet dit geëet word, die pasgalam. In een huis moet dit geëet word. Jy mag niks van die vleis uit die huis buite toe bring nie, en jy mag geen been daarvan breek nie. Mag geen been daarvan breek. Die lam wat geslag word, die bloed wat teen die deurkosyn gesmeer word, die lam moet 'n lam wees wat volmaak is. Die lam moet 'n lam wees wat geen been van hom gebreek word nie. Hoekom? Omdat die lam wat vir ons gaan geslag word, die volkome en volmaakte paaslam, gaan een wees wat sy been nie gebreek gaan word. Kan jy sien hoe God in beheer is van alles? Numeri 9 vers 12, hulle moet daarvan niks laat oorbly tot die môre toe, of 'n been daarvan breek nie. Volgens die hele insetting van die Pasga moet hulle dit hou. Hulle moet dit hou. Hulle moet getrou daaraan wees. En daarom in 1 Korintiërs 5 vers 7 skryf Paulus, suiwer dan die ou suurdeeg uit, sodat julle 'n nuwe deeg kan wees, soos julle inderdaad ongesuurd is, want ook ons paaslam is vir ons geslag, naamlik Christus. Jy moet daaroor twyfel, daar's 'n bevestiging. Wat is Christus? Christus is die volkome, volmaakte paaslam van God. Daar's nog 'n vervulling. Psalm 34 vers 20 en 21 staan die volgende: menigvuldig is die teëspoede van die regverdige. So as jy regverdig is, hoe gaan jou teëspoed lyk op hierdie aarde? Baie. Okay? Ons het so vandag die hele gedagte van as jy regverdig is, gaan dit met jou goed gaan. Die psalmdigter sê, menigvuldig is die teëspoede van die regverdige, maar uit die almal red die Here hom. Maar uit die almal red die Here hom.
vers 21. Hy bewaar al sy bene, nie een daarvan word gebreek nie. Bewaar al sy bene en nie een van dit word gebreek nie. Waarvan is die psalmdigter besig om te praat? Van Jesus Christus. Dit is ongelooflik as jy besig is met die woord van God. Dan kom jy agter hoe meer jy met dit besig is, ons is nie besig met mense gedagtes nie. Dis nie 'n mens wat hierdie goed uitgedink het. Dis 'n lewende God wat in beheer is van alles wat plaasvind. En nou wil ek kom na die volgende gedagte, want dis ongelooflik. Elke keer is Jesus besig om te vertel dat alles wat hy doen en alles wat aan hom gedoen word, is presies hoe dit beplan is om plaas te vind. Vers 32. Die soldaat het gekom en die bene van die eerste gebreek en van die ander een wat saam met hom gekruisig was. Maar toe hulle by Jesus kom sien dat hy al dood was, het hulle sy bene nie gebreek nie. Maar een van die soldate het met 'n spies in sy sy gesteek en dadelik het daar bloed en water uitgekom. Dadelik het daar bloed en water uitgekom. Nou eerstens is dit dat hy in die wond gesteek is, hier in die kant gesteek is. En die insteek van die kant was ook 'n vervulling gewees. Want Sagaria bely die volgende. Sagaria 12 vers 10 sê, maar oor die huis van Dawid en oor die inwoners van Jerusalem sal ek uitgee die gees van genade en smeekinge. En hulle sal opsien na my. God sê hulle sal opsien na my. Vir wie hulle deurboor het. Hoe kan 'n mens vir God deurboor? Net as God mens word. Sagaria vertel vir ons dat God gaan mens word. Want hy sê, hulle sal opsien na my vir wie hulle deurboor het. En hulle sal oor hom rou klaag soos 'n mens rou klaag oor 'n enigste seun en bitterlik oor hom ween, soos 'n mens bitterlik ween oor 'n eersgebore kind. Hulle sal kyk na my wat hulle deurboor het. En hier staan 'n soldaat, 'n Romeinse soldaat, sonder enige idee van die teks van die Ou Testament. En hy gaan en hy steek vir Jesus in die sy en wat gebeur? God se woord is waar. Openbaring bevestig dit in Openbaring 1 vers 7. Kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deurgesteek het. En al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ja, amen. Wil dit weer herhaal, kyk, hy kom in die wolke en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het. En al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ja, amen. Hulle sal kyk na die een wat hulle deursteek het. Weereens vervulling. Dis 'n vervulling van dit wat beloof is. En nou, terwyl die soldaat daar is, nou steek hy vir Jesus in die sy. En daar kom wat uit sy sy uit? Bloed en water. Nou luister baie mooi. Dis normaal, okay? As jy 'n ongelooflike wond het en seer het, is die water wat binnekant dit opbou. En as jy 'n swaard insteek, dan is dit wat sal plaasvind. Maar ek wil nie praat oor die mediese nie. Ek wil praat oor wat God beloof het. Dat God beloof het. Sien Johannes, van die begin af wil hy vir ons iets vertel wat baie belangrik is. Hy wil vir ons vertel dat hierso, Jesus is die ware water. Onthou jy op die Hittefees? Op die Hittefees het die mense bymekaar gekom op die laaste dag en die priester die bak water gevat en hy uitgegooi, né? En dan Jesus op die laaste dag sê hy vir die skare, hy sê, as julle dors het, kom na my toe. As jy dors het, kom na my toe, want ek sal vir jou die lewende water gee. Die vrou langs die put. Die vrou langs die put, wat sê Jesus vir haar? Hy sê, as jy van my drink, sal jy nooit weer in jou lewe dors kry nie. Jy sal nooit weer in jou lewe dors kry nie. Hoekom?
Hy is die lewende water. Hy is die een wat jou dors les. Die wêreld kan dit nie les nie. Die wêreld drink jy en jy hou aan met dors, en jy hou aan met dors, en jy hou aan met dors, want dit les nie jou dors nie. En die wêreldse belofte van al die dinge wat so great is, en as jy net dit het, gaan jy wonderlik en tevrede wees, stel nooit tevrede nie. En daarom word daar oor en oor vir ons vertel, julle soek na ware water, die lewende water. Onthou jy toe die Israeliete in die woestyn was? Terwyl hulle in die woestyn was, is hulle dors. En dan gebeur die volgende. In Eksodus 17. Kyk, ek sal voor jou by die rots op Horeb staan. Dan moet jy die rots slaan. En daar sal water uitkom. Dat die volk kan drink, en Moses het so gedoen voor die oë van die oudstes van Israel. Hy het die rots wat gedoen? Hy het die rots geslaan, en wat het hy die rots uitgevloei? Water, sodat die volk kon drink. Wat gebeur die tweede keer? Wat sê God die tweede keer? Moet hy weer die rots slaan? Nee, nou moet hy met die rots praat. Want die rots gaan net een keer geslaan word. Christus sou net een keer gelei het. En daarom kom Paulus in die Nuwe Testament, 1 Korintiërs 10 vers 4, sê hy die volgende, en almal dieselfde geestelike drank gedrink het, almal in die woestyn, die Jode almal in die woestyn het wat gedoen, van dieselfde geestelike drank het hulle gedrink, luister mooi, want hulle het gedrink uit 'n geestelike rots wat gevolg het, en die rots was Christus. Die hele Bybel, mense, wys ons na wie toe? Na Christus toe. Christus is die vervulling van alles. Christus is die rots. En elke keer, as die Jode dors gehad het, en hulle nodig gehad, dat daar vir hulle water gegee word, want Christus was die rots, waaruit hulle moes drink. Die vrou by die put, was dors in haar lewe gewees, want sy het al 5 mans gehad, en die een wat sy nou by was nie eers haar man gewees. Sy was dors in haar lewe, en haar hele lewe het gewys, ek is dors. En Jesus sê vir haar, jy moet van my drink. Want as jy van my drink, sal jy ewige lewe nooit weer dors kry nie. Luister na Johannes 4 vers 14. Maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot die ewige lewe. My grootste vraag en bekommernis vandag oor die kerk is, as ons sê dat ons gevoed is met die lewende water, waarom borrel daar nie 'n fontein uit ons lewens uit? En dis wat hy beloof. En alles wat hy beloof het, alles wat Jesus beloof het deur die skrif, wat het daarmee gebeur? Dit is volbring. Hoe is dit? Dat ons kinders van die Here is en ons ervaar nie die lewende water wat uit ons lewens uitborrel nie. Hoekom lyk ons net so bitter soos die wêreld? En net sulke lang gesigte soos die wêreld? En net so vreesbevange soos die wêreld? Ek sê vertel hoekom, want die meeste van ons drink die minderheid van die tyd van die lewende rots en die meerderheid van die tyd wat die wêreld vir ons aanbied wat as syn is. Daarom is ons dors. Daarom is ons dors en daarom as die wêreld na ons kyk, dan dink hulle by onsself, wel julle is net in dieselfde situasie as ons. Ons is maar net so dors soos julle. Want ons is Christene loop rond. Lyk ons enige oomblik kan omval. Is dit jy? In die week? Lyk jy kan omval. Mense vra, hoe gaan dit met jou sê? Wat moet 'n mens nou sê? Want jy kan sê, lewende water borrel uit my. Maar dit gaan nie gebeur. Dit gaan nie in jou lewe gebeur, terwyl jy besig is om te drink van die wêreldse fontein nie.
Jy kan alleen dit lees as jy stil raak by Jesus Christus, die woord. Die woord. Johannes 6 vers 53 gaan Jesus aan. Hy het vir hulle vertel van die vrou in die water. Hy het vir hulle vertel van die hitefees. Die water word uitgegooi. Hy sê vir hulle, as julle dors het, kom na my. Dan gaan hy hoofstuk 6. Hoofstuk 4, 5, 6 gaan oor water. Hoofstuk 6. En Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet en drink nie, het julle geen lewe in julle self nie. En dit het nie te maak met die nagmaal. Dit het te maak dat jy elke dag van jou lewe stil raak met sy woord, en die woord raak jou voedingsaar vir jou lewe. Brood en water. Jy drink van hom elke dag van jou lewe. Hoe meer jy van hom drink, hoe meer jy begin te doen wat Jesus van jou vra. Wat sal gebeur in jou lewe? Sal oorvloed hê. Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle self nie. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Van my vlees, vers 55, van my vlees is waarlik spys, en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. So elke dag moet ek in hom bly. Elke dag moet ek dit volmaak van hom, van sy woord. Niemand van ons gaan eendag, meeste van ons, gaan eendag sonder kos nie, behalwe as jy op 'n dieet is en jy is mal. Okay? Dan probeer jy sonder kos gaan. Maar die meeste van ons probeer om elke dag kos te kry. Hoekom? Ons kan nie leef sonder dit. Ons is afhanklik van dit. Maar dan kom ek by die woord van God en ek sê by myself, vandag is 'n besige dag. Ek dink die Here sal verstaan. Al wat ek verstaan is jy gaan krepeer van die ellende. Jy gaan daai dag ingaan en jy gaan rondloop en jy gaan lyk so. En die rede daarvoor, want jy het nie stil geraak met God. Jy het nie stil geraak met sy woord nie. Hy het jou nie gevoed nie. Jy het dit nie geëet nie. Wat sê die Bybel? Hy sê, geseënd is julle as julle makarios, gelukkig. Geseënd is julle as julle honger en dors na geregtigheid. Wie is die geregtigheid? Christus. Honger en dors. Jy kan nie wag om in die oggend op te staan om jou eerste koppie koffie te drink. Of om die woord stil te raak. Om by die woord stil te raak en te sê, Here, voed my vanmôre, ek het U nodig. So dis die eerste. Toe daar water uitgevloei het, wat wou hy gehad het, die mense moes raak sien. Want hy sê, hierdie getuienis is waar. Hy breek, hy maak 'n inbreek in hierdie teks in Johannes praat. En hy sê, julle moet oplet. Ek spreek die waarheid. Kyk. So die eerste wat jy moet sien is, daar's water wat uitvloei. So die hele gedeelte in Johannes is hy besig vir ons te vertel, daar moet lewende water uit jou binneste uitvloei. Jy moet drink van Christus. Hy is die lewende water. Daar's 'n tweede gedagte in Johannes. Toe Jesus op die toneel verskyn in Johannes 1. Getuig Johannes die doop. En hy sê, hy het kom woning maak by ons. Hy kom tabernakel by ons. Hy kom tabernakel by ons. Wat is Jesus? Wat sê Johannes is Jesus? Wat sê Johannes die skrywer? Wat sê hy, wat is Jesus? Hy sê Jesus is die tempel. Hy is die tempel. Toe Jesus met die mense praat, wat sê hy vir hulle? Onthou jy wat gebeur in hoofstuk 2? Toe dryf hy die mense en al die skape en al die goed uit die tempel uit. En hulle sê vir hom, wat se teken gaan jy doen? Om te wys dat jy die mag het om te doen wat jy doen. En Jesus sê vir hulle, ek sal hierdie tempel ek sal afbreek en in 3 dae sal ek hom opbou. En die skrywer sê, na die tyd het die disippels geweet, dat hy van sy eie
liggaam gepraat het. Want hy sou die tempel wees. Wat sou die tempel wees? Hoe sou die tempel lyk? Wel, het nodig om na die Ou Testament te kyk, en almal wat saam met ons na Jesegiel gekyk het die afgelope tyd in die Bybelstudie, sal weet, wat vloei uit die allerheiligste uit in die tempel? Water. Water. Sagaria 13 vers 1, in die dag sal daar 'n geopende fontein wees vir die huis van Dawid en vir die inwoners van Jerusalem teen sonde en onreinheid. Het jy hierdie teks gehoor? Jy nie gehoor nie, want jy sit so en jy maak of jy dat niks gebeur het. Luister weer, Sagaria 13 vers 1. In die dag sal daar 'n geopende fontein wees vir die huis van Dawid en die inwoners van Jerusalem teen sonde en onreinheid. Daarom die oomblik as ons in Openbaring instap, aan die einde van Openbaring word vir ons vertel. Openbaring 22 vers 1. En hy het my getoon 'n suiwer rivier van die water van die lewe, helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en van die Lam. In die hemel eendag gaan daar 'n tempel wees. Nee, want God self sal die tempel wees en uit hom sal wat vloei? Water. Vers 2 van Openbaring 22. In die middel van die straat en weerskante van die rivier was die boom van die lewe, wat 12 maal vrugte dra en elke maand sy vrugte gee, en die blare van die boom is tot genesing van die nasies. Christus is die beeld van die genesing van die nasies. Deur hom is ons vrygekoop van al ons sonde. Deur hom kom hy en hy voed ons. Deur hom kom die water deur ons lewens en dit reinig en dit was ons. Hoekom? Want hy is die ware tempel. Die ware tempel wat die wêreld probeer op hulle eie maak het. Hy is dit, hy alleen kan jou voed. Die ware tempel kan jou voed. Fanny Crosby, net om te weet, miskien dink jy Johan, jy maak al hierdie goedes op. Miskien ewe skielik in die 21ste eeu maak jy alles op. Ek wil vir jou 'n lied lees, net 'n paar verse van wat Fanny Crosby in 1820 tot 1915 het sy gelewe. Luister wat skrywe sy. Sy sê, Jesus, keep me near the cross. There a precious fountain, free to all, a healing stream flows from Calvary's mountain. Die kerk het nog altyd geglo dat Christus die een sou wees waar hy die lewende water sou uitvloei. Hy die heilige tempel. En dat menigte man en vrou sou kom stil staan by Golgotha om die lewende water te drink, soos dat hulle dors geles kan word. Liewe vriende en vriendin, het al by daai kruis gaan staan. Ja, voor daai kruis gaan staan. Gesê, Here Jesus, die wêreld kan my nie voed nie. U alleen kan my voed. Daar's 'n derde gedagte met die water en die bloed wat uitvloei. Jy sal nooit dors kry nie. Tweede, hy is die ware tempel. Daar's 'n derde gedagte. Terwyl ek besig met hierdie teks was, het ek iets gehoor wat 'n persoon sê rondom die teks en ek wil gaan seker maak het. En toe gaan lees ek die LXX, wat die Griekse vertaling is van die Ou Testament. En ek ontdek iets ongeloofliks. In Genesis is die man alleen. God sê, dis nie goed dat hy alleen is. Ek sal vir hom 'n helper maak. Iemand soos hy. En toe het God 'n diepe slaap oor die man gebring.
Hoe ons dit ken is soos volg. Ons ken die teks soos volg. En hy het 'n ribbebeen gevat van die man en hy het die vrou gevorm. Die Hebreëse woord is nie 'n duidelike woord vir rib nie. As Moses wat die eerste 5 boeke geskryf het, elke keer wat hy omtrent daai woord gebruik hy dit as die kant van die man. Die soldaat wat sy swaard uitgesteek het en in Jesus ingedruk het, staan in die Grieks. Hy het in die pleuran ingedruk in die sykant van hom ingedruk. En dis presies dieselfde woord wat die Here gebruik om te vertel dat God gevat het en hy die man se pleuron het hy lewe gesit. Hoekom is dit belangrik? Hoekom is dit so belangrik? Hoekom is dit so belangrik vir Johannes om vir ons te sê, let op, hier is iets ongeloofliks wat gebeur. Onthou, dis nie goeders wat ek opmaak nie. Deur die hele Johannes oor die evangelie, die hele tyd, gebruik hy Ou Testamentiese gebruike. En hy bring dit nie. Onthou jy met die water wat in wyn verander het? Waarom was die water gewees? In reinigingsbakke. En wat het Johannes probeer vir ons sê? Die reiniging is verby. Want die water het in wat verander? In wyn. Nuwe wyn. Christus is die nuwe wyn. Hy het die wasbakke kom vervul. Hier hang Jesus en uit sy sy uit, hulle steek hom in en uit sy sy uit kom daar lewende water. En daar kom bloed uitgevloei. Johannes die doper, getuig van Jesus in Johannes 3. Skrywe Johannes die doper dit, luister na wat hy sê. Johannes 3 vers 29. Hy wat die bruid het, is die bruidegom. Maar die vriend van die bruidegom is Johannes. Johannes kyk na hom en hulle vra vir Johannes die doper, Johannes, is jy nie? Ek meen, almal loop agter Jesus aan. Niemand kom meer na jou nie, hulle volg Jesus, dan sê hy hierdie woorde, hy sê, hy wat die bruid het, is die bruidegom. Daar's die bruidegom. Maar die vriend van die bruidegom wat daar staan en luister, verbly hom baie oor die stem van die bruidegom. So is dan hierdie blydskap van my volkome. Hoekom? Want hy is die bruidegom. En wat gaan hy doen? Hy gaan sterwe vir sy bruid. Die Jode het elke Pasga het hulle fees gehad. Min of meer 200,000 skaap is daai dag geslag. Kan jy dink hoe lyk dit? En uit die tempel uit het 200,000 se lammers, die vee wat geslag word, se bloed het uit die tempel uitgevloei. En die Mishnah, wat die handtekening is van die Joodse geskrywers oor daai gebeurtenis, vertel die volgende. Dit haal die Mishnah. Die Mishnah vertel dat op hierdie dag, op die Paasfees, waar al hierdie lammers geslag is, het die bloed uit die tempel uitgevloei. En by die spruit Kidron het die water gevloei. En die bloed en die water het by mekaar uitgekom en uitgevloei. En elke Jood sou dit geweet het. Christus kom sterwe en uit hom uitvloei die water en die bloed. Hy kom gee lewe vir sy bruid. Uit hom uit word die bruid gevorm, soos uit Adam uit Eva gevorm is. So word uit Christus uit ek gevorm. Die bruid, die kerk van die Here Jesus Christus word uit hom uit gevorm. Openbaring 21 vers 9. En een van die 7 engele wat die 7 skale gehad het, vol van die 7 laaste plaag, het aan my gekom en met my gespreek en gesê, kom hierheen. Ek sal jou bruid toon, die vrou van die lam. Die vrou van die lam.
En daarom het die kerk deur al die eeue het vasgehou ook in Openbaring 22 vers 17 wat sê, en die Gees en die bruid sê kom. En laat hom wat hoor sê kom. En laat hom wat dors sê kom. En laat hom wat wil die water van die lewe neem verniet. Kan nie verby het kom nie. Hierdie gedeeltes is so duidelik. Johannes skryf Openbaring. Hy sluit af met Openbaring en hy vertel vir ons, waar is die bruid? Wat doen die bruid? Die bruid het die elke dag die oproep en sê, Here Jesus, jy moet kom. En elkeen wat deel is van die bruid, wat deel is van die ware kerk, hulle is besig om hulle dors te les by Jesus Christus en by hom alleen. Op Golgotha hang die bruidegom. Want soos dit bepaal voor die grondlegging van die aarde, Vader, Seun en Heilige Gees, dat die Seun sou sterf as die bruidegom vir die bruid. En uit hom uit sou hy die lewe gee vir sy bruid. As die kruis nie vir jou belangrik is, as die kruis nie is dit waarna jy vlug om jou lewensaar en jou lewe te voed nie, is jy besig met 'n ander evangelie. My gebed vanmôre is elkeen van ons so kom rondom die nagmaaltafel kom staan, dan sê ons vir mekaar, die brood, sy liggaam. Wat vir ons gebreek is, met 'n volkome versoening van ons. Die druiwesap, die wyn, is die bloed van Jesus Christus. Wat gevloei het as 'n volkome versoening vir ons. Was my heiland, maak my vry. Nou net een doel voor oë by my sal bly en is om vir u te lewe. Net by u alleen vind ons die ware water, fontein van